nuwe hart wil die lewe wat U gee in oorvloed leef. Daarom is ons hier, Here. En daarom is dit vanavond crucial belangrijk dat U God sal wees. Dat U ons harte sal vashou. Die woord sal oopbreek sodat ons kan snap. Sodat ons kan besef hoe groot die stryd is. Gee ons genade, Here, sodat ons kan opstaan en beklei. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Ek gaan weer een paar verse los en vas en oorals lees, so ek sal hulle hier opgooi, as ons daarby uitkom. Sander het gisteravond begin met die vinnige kort Pinksterreeksie oor Nike. God wat een totale transformatie in jou lewe reeds gedoen het. Dit is gedoen, dis afgehandel, God het jou een nieuwe hart gegee. Dis wie jy is. Nie omdat jy so oulik is nie, nie omdat jy dit gekies het nie, nie omdat jy in die kerk is vanavond nie, nie omdat jy toelating het vir jou vakke nie, want dis wat God sê. Dis wie jy is. Nou ken jy allemaal die gevoel nie. Staf gebeur, slechte goed. Jy dop het toets, of jy het nie toelating nie. Jy en jou ma het nou oor die telefoon een verskrikkelike misverstand gehad. En sy dreig om jou sakgeld af te vat. Jou kamermaat, jy weet net nie meer hoe nie. Die kerel in jou lewe, ai, sy maar net die ring wil koop, nee, Julle is nog te jong. Ons beklei meer as enig iets anders. Die ou ry voor jou in, en jy verloor dit. En dit wat jy met jou vingers wys en met jou mond sê, is nie vars nie. En dan kom daar hierdie gevoel in jou hart. Ek maak het nie. Ek is 'n idioot. Ek doen dieselfde staf oor en oor en oor. Ek het dan net 'n vermoë om goed tussen my en ander mense op te neek. Dink ek 'n mislukking. Hierdie nuwe hart. Ja. As ek maar net dink aan vandag. En hoeveel keer ek vandag so gevoel het en gedink het. Maak het nie. Het is de aanse tekst. Hulle ding, het dief kom net steel, slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. God sê lewe in oorvloed. En dan loop ek die grootste deel van die week rond met hierdie siek, swaar gemoed. Maak het nie. Maak het nie. En as ons net na die tekstie kyk, is die vraag, is hierdie negatiewe gevoelens, gedagtes, kom dit van God af? Of kom dit van ander plek af? Wees goed vir ons die volgende. Die dief, hierdie lees ons gewoonlik mis, nee? Steel, slag en uitroei. Hierdie staf wat in jou ingegooi word by jou oorkies, wat jy net besie, oh man, ek is een negatief. Nie van God af nie. Want God beloof 'n lewe in oorvloed. So iemand anders, 'n dief blykbaar, wil dit wat God vir jou gegee het, verwoes. Uit jou lewe uitslag. So ja, dit is elke liewe dag, elke liewe oomblik, 'n aanval op die mooi goeie hart, wat God vir jou gegee het. En hierdie aanval is nie saggies en, ach as jy nou wil nie, is brutal. Oorlog op sy beste. Steel,
slag uitroei. Hij wil verwoes. Hij wil keer dat je die oorwinning leef. En hij zal enig iets doen om dit te doen. Jesaja 61 sê, en is net een stukje van Godse plan. Die geest van die Heere, my God, het oor my gekom. Die Heere het my gesalf om die blije boodskap te brengen aan mensen in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om die wat gevangenis is vrylating aan te kondig, vrijheid voor die wat opgesluit is. Dit is een blije boodskap. Dit is Godse deel. Sandrie het dit gisteravond weer en weer en weer gesê. Jy wat moedeloos is, hy wil jou opbeer. Jy wat gevangene is van jou gedagtes, vrylating is daar. Vrijheid voor jou, wat opgesluit is, is die oorwinnaar. Maar die duivel het ook een plan. Kijk wat lees ons in Openbaring 12 vers 9. Want die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoemd wordt en wat die hele wereld verlei, is uit die hemel uitgegooi. Hij is op aarde gegooi en sy engele saam met hom. Der duisende gevallen engele is op die aarde. Die ander woord daarvoor is demone. En hulle probeer hulle bes om die leven wat God vir jou gegee het te steel. Kijk gou vers 12 van Openbaring 12. Daarom, hemel en die wat daarin bly, verheug julle, maar julle land en see, wag daar ellende, maar vir julle land en see, wag daar ellende, omdat die duivel na julle toe gekom het met groot woede en met die wete dat hy min tyd het. So, hoe lyk 'n ou wat groot woede het? Het jy daai prentjie nie? En nou praat ek nie net van 'n ou wat op die rugbyveld kwaad geword het vir 'n ander ou en dan sy handsak uitklik en hom wil. Groot woede, want hy weet daar is min tyd. So hy sal alles doen wat hy kan om jou vreugde te steel. Dis oorlog. Kyk vers 17. Dan nie vers 17 nie. Klik die volgende. Nee. Oké, ek het hom nie gelukkig. Die draak was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vasthou wat Jesus gelewer het. Hou jy vas aan Jesus? Aan die goeie nuus wat hy gee, aan woord as jy Godse kind, dan is hierdie groot woede wat die duivel het 100% op jou gerig. Maak oorlog tegen jou. En die oorlog is in jouw hart aan die gang. Soos jij sê, ek is kind van God, is jij binnen in oorlog. Een vrede, bloedige, unfair oorlog. Aan die ene kant gee God lewe, in oorvloed, en aan die andere kant probeer die duivel sy bes om dit te verwoes en te steel, weg te vat. Die scary ding is, die meeste van ons leef elke lieve dag met zijn gewone, normale routines, alsof daar vrede is. Alsof alles nou alright is. Ek het my hartjie vir Jesus gegee, en nou is het oké. Is nie oké. Daar is oorlog. En die duivel is niet stupid nie. Hy laat nie sy demoon voor jou verskyn en sê, hey, hier is een bykie Retex, vat een bykie van die nie. Dan gee ons nou vir hom onmiddellik sê, waar hy met sy Retex en als heen kan gaan, dus daar waar het warm is, nie. Nee, hy is niet stupid nie. Hy kom naar jou toe en hy los een voorstel in jou hart. Kom ons begin by een makkelijke voorbeeld. Ek is veronderstel om te gaan oefen elke lieve dag. Kom lach jylle, kan jylle dit sien? Ek hoop so, dat ek oefen. Nee, ek praat nie van dat ek moet gaan. Oké, nou besef jy, ek moet gaan. En dan morgen 6 uur as die wekker afgaan, dan voel dit asof dit minus 12 is. Want dit is die eerste gedachte wat in jou hart opkom. Dit is nog donker. Dit is baie koud. Wie met sy rechte mind staan 6 uur op en gaan gym toe? Skielik kom daar een gedachte in jou kop, hey, my skedule is redelijk oop vanoggend, ek kan 9 uur gauw gaan. Dan wen ek. En dan net om later achter te kom, ek het 9 uur vergadering.
maar het my laat vergeet. So elke keer wat daar so 'n negatieve gedachte in my kop opkom, en ek stem daarmee saam, gee ek die duivel een stukkie mag. Gee ek hom een stukkie mag in my lewe. Ons maak 'n voorbeeld moeiliker. Ek het die situasie ontsettend swak hanteer. Dan kom die voorstel. Jy sal nooit een man kan hou nie. Forget it. Vir jou hou 'n verhouding nooit langer as 3 maande nie. Kyk maar jou rekord, nie. 3 maande was die langste. Dit was ook net 1 maal. Jy is 'n loser. Jy kan nie verhoudings lewendig hou nie. En dan dink ek by myself, ja, is reg. Ek kan nie. Hierdie voorstel, wat nie van God afkom nie, stem ek dan mee saam. En so gee ek mag oor aan die duivel. En ek word sy slaaf. Nou gebeur dit so dat ek aan die voorpunt staan van nog 'n nuwe verhouding. Wat is die voorstel wat nou kom? Ander het jy opgevoeder, hoe lang gaan jy deen vat voor jy hom opneek? 3 maande? So hoe lang gaan jy verhouding hou? 3 maande. Nou trou ek, want die een verhouding het daarom langer as 3 maande aangehou. Hoe lang gaan jy jou huwelik hou? Dalk 3 jaar? Want daar is mag gegee aan die ou wat dood bring oor jou verhoudings, omdat ek saamstem en instem met dit sê. Johannes 8, is hy daar. Dankie toch. Hoor wat sê Jesus oor wie is die duivel? Hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is hy volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. So kan die duivel waarheid praat, nie, hy lieg net. Vers 47, wie kind van God is, luister na die woorde van God. Die duivel is die vader van die leen. Hier die negatieve gedagtes wat in jou kop opkom, en wat vir jou kom probeer sê, jy is sleg, en jy is pathetic, en jy is stupid, en jy is idioot, en jy is dom, en jy kan nie verhoudings hê nie, en jy gaan nie deurkom nie, kom van wie af? Van die duivel af. Want dis nie hoe God oor jou dink nie. Dis nie wie God jou gemaak het om te wees nie. En ek wil hê vanavond, al vergeet jy als, moet jy net dit raak sien. Die duivel kom en hy lieg vir jou. En as jy dit nie raak sien nie, gaan jy nooit die oorlog wen nie. Want sien, dis wat gebeur. Klein goedjies. En dan gebruik die duivel hierdie klein dingetjie om 'n leuen in jou hart te bevestig, en om te laat groei, en om te versterk. En jy kry 'n stukkie verwerping, iemand groet jou net nie mooi nie. Sien jy, jy's 'n loser, hou, sien jy, jy's raak nie, sien jy, jy's dit, hy hou dit bevestig, nou kom jou pa dalk, met die mooiste van bedoelings wat daar is, en hy sê, my kind, jy moet dalk 'n bietjie in die gym uitkom, sien jy, jou pa dink ook, jy's vet, jy gaan nooit 'n man kry nie. Hoor julle? En elke keer as ek instem, en saamstem, gee ek mag aan die een wat my wil doodmaak. Elke keer as ek saamstem, gee ek mag. So werk dit met alles in jou lewe. Al die mooi wat God vir jou wil gee, probeer die duivel op so 'n suggestiewe, slinkse manier steel. Of het nou is oor jou gezondheid, oor jou graad, oor jou verhoudings, oor jou ouers, oor jou ouf, jou meisie, oor die geduld in jou lewe, oor die liefde vir ander mense, oor enigiets. Baie subtiel en baie stadig kom die duivel en hy voer jou gedagtes met negatiewe snert. En elke keer as jy instem en sê, ja, dit is so, gee ek hom 'n stukkie meer mag om my gedagtes en hoe ek oor myself dink te versterk. So wat moet ek doen? Daarmee maak ek klaar, Jakobus 4 vers 7. Onderwerp julle aan God, staan die duivel teë en hy sal van julle af wegvlug.
moet nie toegee aan die negatieve snerf wat in jou kop inlig nie. Moet nie met hom saamstem oor staf wat nie waar is nie. Hoe doen ek dit? Ons neem ook elke gedachte gevangen om dit aan Christus gehoorzaam te maak. Met andere woorden, elke gedachte wat inkom, sê jy, wow, post, kies, druk die knopje net daar, hy sit net daar, druk om. Waar kom die gedachte vandaan? Is ek pathetiek? Nee, dit is nie hoe God my gemaakt het nie, duivel vat jou staf en gaan hel toe, ek wil geloof wat God oor my sê. Elke lieve gedachte. Maak dit aan Christus onderdanig. Die meeste gesprekke wat ek in die 11 jaar wat ek al hier is het, gaan oor selfbeeld. Gaan oor studente, mense, wat hierdie snert wat die duivel vir hulle voer, begin glo het. Hou jy van wat jy sien as jy in die spieël kyk? Hou jy van wat jy sien? Is jy trots daarop? Dan moet jy begin vraag, maar waar kom die snert vandaan wat ek glo oor myself? Daar is 'n oorlog aan die gang oor jou hart. Het is tyd om wakker te word. Die gedagtes aan Christus onderdanig te maak, sodat jy die lewe wat hy wil gee, wat oorvloed is, kan begin leef. Hou op om jou eie grootste vijand te wees en sien raak wat die duivel vir jou lieg en jam weg en begin glo wat Christus vir jou sê oor wie jy is. Amen. Kom ons bid. Heer Jesus, wil jy ons oogklappe afhaal, sodat ons kan sien wat aan die gang is. Dat ons kan besef, maar dis oorlog. En elke keuse wat ek maak, en elke gedachte wat by my is, wil lewe gee, of het wil verwoes. Dankie Heer Jesus, dat ons deur U gekies is, deur U getransformeer is, een nieuwe hart gegee is, een lewe van oorvloed. Ek wil bid vir elke student wat dit nie beleef nie, wat nie die lewe van oorvloed geleef kry nie. Wil U vir hulle help, Here, om hierdie negatiewe gedagtes, wat 'n leuen is, te kan raak sien. Dat hulle hierdie leuen kan ontbloot, Here, en kan sien, duivel lieg vir my, en God sê het klomp ander goed, en ek kies om God te glo. Help hulle Here, om hierdie gedagte stryd te kan veg, elke dag. En dankie Here, dat U vir hulle ook daarin die oorwinning wil gee. Kom dan Here Jesus en help ons om die leuen van die duivel raak te sien, en vul ons harte met hierdie lewe van oorvloed. Kom pleit dit vir elkeen van ons. In die naam van Jesus. Amen.